Goeiemôre vriende, baie welkom by ons oordeenkings. Ons het regtig 'n pragtige Dinsdagoggend vanoggend. Ons gaan voort oor 1 Tessalonisense 4 en hoor hierdie teks vanoggend. Hoor hierdie ongelooflike belydenis en getuienis van hierdie mense. Hoor vers 9. Oor broederliefde. Hoef ons nie aan julle te skrywe nie, want julle is self deur God geleer om mekaar lief te hê. So. Die hart van waaroor dit gaan in die kerk, die hart van hoe julle teenoor mekaar moet lewe, hoef ons nie eers aan julle te skryf nie, want as ons na julle kyk, sien ons dit. Wat 'n getuienis. Wat 'n getuienis. Julle broederliefde lyk so, dat ons kan sien dat God self julle geleer het om mekaar lief te hê. Want dit is die bewys dat die Heilige Gees in julle leef. Dat die Heilige Gees julle dryf en daarom het julle mekaar so lief. Onthou jy dis wat Jesus gesê het. As julle mekaar lief het, sal die wêreld weet dat julle disippels van my is. Dis die kenmerk van die kerk wat Jesus sit. Jesus kom gee 'n nuwe identiteit en 'n nuwe waardesisteem en sê, dis hoe die kerk moet lyk, as julle mekaar lief het. En hier is 'n gemeente wat het reg gekry het. Dit Paulus hulle skryf jou, wow, ons kan sien God het julle self geleer. Wat 'n getuienis. Ai vriende, kan dit van my en jou ook waar wees? Is dit van my en jou ook waar? Anders dan moet ek en jy toelaat dat die Heilige Gees ons drasties verander. Kom ons bid hierdie eenvoudige gebed. Heilige Gees, dink deur my, totdat u gedagtes my gedagtes word. Amen. Vriende, mag u 'n baie mooi dag hê. Totsiens.